Hallo maatjies, baie welkom by ons volgende les. Vandag is ons by les 2 van die derde kwartaal. Ons lesie se titel is Verenig in diens. Die geheetekstvers kom uit Handelinge 1 vers 14 en dit sê hulle het gedurig saamgekom om te bid. Die boodskap is dat gebed ons voorberei om ander te dien. Was jy al ooit in 'n argument met jou beste vriend? Hoe het dit gevoel? Hoe het dit verander hoe jy oor jou vriend voel? Was dit maklik om goed weer saam te doen daarna? Jesus se disippels het baie keer met mekaar gestry. Kom ons lees, wat het hulle verander? Jesus het 12 spesiale mans gekies om sy disippels te wees. Hulle was van die begin af saam met hom, vandat Johannes hom gedoop het in die Jordaanrivier. Elke dag het hulle geluister na sy wonderlike stories en hulle het saam met hom na die tempel toe gegaan. Hulle het gehoor hoe hy die Bybel verduidelik. Beste van als, hulle het gesien hoe Jesus mense gesond maak. Hulle het geweet van hele dorpies wat nie meer een enkele siek mens in hom het nie, omdat Jesus daar was. Kan jy jou indink? Nie een siek mens in 'n hele dorp nie. Toch ten spyte van al die goeie dinge wat hy gedoen het, was daar nog steeds mense wat niks van Jesus gehou het nie. Hulle het hom doodgemaak. Sy disippels was daar, toe hy aan die kruis vasgenaal is. Jesus het sy disippels probeer waarsku dat dit met hom sou gebeur. Hy het vir hulle gesê dat hy sou doodgaan en weer opstaan, maar hulle het nie geluister nie en hulle het nie verstaan nie. Hulle het hulle eie idees gehad. Hulle het gedink dat Jesus gaan 'n aardse koning word. En hulle het verwag dat hy sy koninkryk daar gaan oprig en hulle vrymaak van die Romeine. Hulle het baie keer onder mekaar gestry oor wie die mees belangrikste ou in Jesus se nuwe koninkryk sou wees. Jakobus en Johannes het tot hulle ma gevra om betrokke te raak. Sy het vir Jesus gaan vra of haar seuns aan beide kante van Jesus kan sit wanneer hy koning word. Dit het die ander disippels regtig omgekrap. Na die opstanding het Jesus 40 dae met sy disippels deurgebring en hy het van die profeseë oor sy dood en geboorte met hulle gedeel en verduidelik. Hy het met hulle gepraat oor die koninkryk van God en uiteindelik het hulle begin verstaan dat Jesus nie met die Romeine gaan beklei nie. Hulle het uiteindelik verstaan dat Jesus terug gaan hemel toe en dat hy hulle nie alleen sou laat nie, dat hy die Heilige Gees sou stuur om by hulle te wees. Voor Jesus hemel toe is, het hy vir hulle baie duidelike instruksies gegee. Hulle moes in Jerusalem bly en wag vir die Heilige Gees. Hierdie keer het hulle geluister en hulle was gehoorsaam. Terwyl hulle gewag het, het iets wonderlik gebeur. Hulle het mekaar beter leer ken. Al die ou stryery en argumente het nie so baie meer saak gemaak nie. Hulle het geleer hoe om saam te werk, om God te dien. Handelinge 2 vers 1 sê vir ons, dat hulle in vrede by mekaar gekom het. Hulle wou graag die goeie nuus oor Jesus versprei en vir ander mense vertel wat hy kom doen het. Hulle wou gehad het dat almal moet weet dat Jesus leef en dat hy eendag gaan terugkom om ons te kom haal. Gebed het hulle gehelp om hulle verskille een kant te sit. Gebed het hulle gehelp om die Here te dien. En gebed kan dieselfde doen vir ons vandag.